Yes, jy het reg geraai, welkom by nog 'n episode van Rowlene's Rendezvous. Hulle sê blou en geel is die beste ondertoon vir sukses. Vandag proef ek daai stelling by Hoërskool Waterkloof se offisiële opendag vir 2017. Met 'n skool wat landwyd bekend is vir hulle kultuurondersteuning, suksesvolle sportsterre, 'n 100% slaagsyfer vir die afgelope 27 jaar en een van die mooiste mejuffrou Suid-Afrika's genaamd Melinda Bam, is daar amper niks wat hierdie skool jou nie kan aanbied nie. Blijf een beetje van jouself, wat jy doen, hoe oud jy is. Ek is graad 11, ek is nou 16 jaar oud, ek word 17 jaar en ek is rugby speler. En is jy single? Ek is single rug. Oh, okay, ja. So mini-mix. Mini-mix, okay, dis een goeie plek om te wees. Ja. Wat het jy tot nou toe in jou skoolloopbaan by Hoërskool Waterkloof geleer wat jy nie gedink het jy sou leer, noodwendig nie? Dis maar meeste oor die vriende, ek het nie gedink ek sou ooit goeie vriende kan kry nie. En ja, dis die vriende, maar ek weet nie, vriende is my main hierso by die skool. Mm-hmm. Dis my die belangrikste na akademie, maar dis my baie belangrik hierso by die skool. Hoe voel jy oor die drama sport balans by die skool? Dis gewoonlik 'n tou trek. Daar's 'n goeie balans tussen die twee. Mense kan altyd duidelik sien, okay, hierso is die sportkinders en daar is die drama kinders. Hulle is mooi opgedeel, maar dis 'n baie goeie balans tussen die twee. Wat is jou gunsteling kleur? Blou, geel en wit of wit, geel, blou? Wit, geel, blou. Ek stem saam. Ja. Toe ons op skool was ons tevrede met ou toneeltjie en sulke goed. En vandag, toe ek hier aankom, kinders maak films, kinders create, waar toe ons kinders was het soof Pauze! Ek gaan huis toe. Jy is 'n leerder by Hoërskool Waterkloof. Wat is een ding wat jy geleer het tot en met jou loopbaan in die skool, wat jy nie gedink het jy sou leer nie? Toe ek hiernatoe kom, was ek regtig baie skaam geweest en als. En ek het soos dit uitgeroei, kan ek half sê, want Hulle help mense regtig baie daarmee en respek is 'n baie groot rol. As 'n jeuglid, van vandag, you are perceived to be tomorrow's leaders. Wat sal jy graag byvoorbeeld in die parlement wil sien verander? Om eerlik te wees, as wat ek wil sien verander is die perspektief wat ouer mense het op ons jeug. Hulle, meeste van hulle dink, ja, party animals, jy weet, drink dit, slaap rond, maar ek dink nie dit is noodwendig korrek nie. Ek dink daar sou is baie meer agter die jeug wat die politieke mense en eintlik oor ouer mense in die algeheel moet raak sien in ons en die potensiaal wat ons eintlik het agter die skerms en dat ons nie net wil sit en nie leer en YouTube kyk heel dag nie, maar eintlik ook van ons is hier actually vir 'n doel en dat ons eintlik ook 'n verandering wil maak. Ek is in graad 8, een druppel. Ek hou baie van Frans, jy leer een nieuwe taal, jy geniet jezelf in die klas, jy kry nie huiswerk nie, want meneer sê dit is nie reg nie, jy moet werk in die klas en rus in die middag, so jy geniet jezelf deur die dag. En wat kan jy so sê in Frans, wat jy ons kan leer? Janvier, Februar, Maas, Avril, Mai. Wow. Hulle sê, skool is in die oogwink verby, voel het vir jou so of is dit maar bietjie moeilik, starig? Nee, ek beloof, dit is erg so. 5 jaar by Hoërskool Waterkloof het so vinnig verby gegaan. Ek onthou nou die dag, toe ek nog graad 8 ingeloop het. En toe sê mense vir my, het gaan erg vinnig verby gaan, toe glo ek hulle nie. En nog kyk na die lang pad voor en toe. En toe ek weer sien, toe sit matriek. Hier sê ek nou, ek begin met my uni examens. So ja, ons maar sien hoe gaan dit. En wat dink jy, het jy by Hoërskool Waterkloof geleer wat jy nie gedink het jy sou leer nie? Ek het baie geleer van tradities hierso by die skool. Tradisie is baie belangrik, vooral om gees op te bou en goed. En ek dink is baie belangrik vir die skool om te... Jou vakke wat jy het, van die variety wat jy het, wat is jou gunsteling en hoekom? Okay, ek dink dis definitief kuns. Ek is baie kuns en drama by twee. Dis my baie kreatiewe vak waar jy jouself kan wees. Die het vir ons gesê, hierdie jaar moet jy jou naam gat maak. So... Dis baie nice. Love. Dis my eintlik net daai twee vakke wat vir my baie lekker is. En hoe voel jy as 'n persoon ontwikkel vandat jy in die skool gekom het tot nou toe? Ek dink ek het soos baie meer geduldig geword en
meer volwassen. Ek moet hier na toe kom. ek moet sê, soos, ek het rarig, soos, vooral met die dans ook, want ek is deel van die dansakademie. Mm. Ons gee letterlijk ons alles met alles wat ons doen. En ons dans die hele dag, elke dag. En ons werk rarig hard. Soos, ons gee nie net halve effort nie, verstaan. Mm. Ek het geleer om net soos my alles te gee en alles wat ek doen. Ja. Melinda Baum, wat meer van Suid-Afrika is, was ook in die school. En ek wil jou hoor, as jy eendag sal geïnterview word as bekende in die land, in watse veld sal dit specifiek wees? Wel, seker as ek soos dit self kon kies, en dan sou ek seker soos 'n balletdanser wou wees. Ballet, daad julle dit. Hou julle oog uit vir Mia. Wat van Hoërskool Waterkloof staan vir jou uit bo ander skole? Of wat dink jy maak die skool anderste? Ek sal sê dat Waterkloof sit hulle leerders eerste, en hulle gee om oor wat in die skool gebeur, alles. Mm. En Dit het nogals vir my laat voel ek's by die huis. Dis waar ek behoor. Soos jy het gesê, daar's nou soos actual skoolwerk wat by die skool is, want dit is 'n skool. So wat hulle doen deesdae. Hoe voel jy het jou persoonlik as 'n individu al ontwikkel by die skool? Ek het soos my gasvryheid en my dramaheid, ek actually geleer om meer vriendelik en oop te wees met mense, want ek was nie baie lekker mens nie, ja. Maar Waterkloof het my geleer om die persoon te wees wie ek nou is, en ek is baie dankbaar vir dit. Ek kan sien jy is in Voortrekkers. Ja. Vertel asseblief vir die kykers wat dit is, want baie mense weet glad nie waar dit gaan nie. Waaroor in 'n nutshell gaan Voortrekkers? Wel, dit is basies 'n plek waar jy jouself kan wees. Dit is 'n plek waar om weet, om sekere goeders uit te lewe, en dit is nie, dit word jy word hulle forceer nie om sekere goed te doen. Nie soos jy moet, soos jy huiswerk doen, jy moet dit doen nie. Jy kan, dit is letterlik net 'n jol. Vooral nie in die hoërskool, want Voortrekkers daar sou gaan net, dit word net lekkerder, want in die laerskool moet jy 'n bietjie meer werk doen en dit, maar die hoërskool word net lekkerder, en die goed wat jy daar doen is net baie ongelooflik lekker. En wat dink jy maak Hoërskool Waterkloof anderste van ander skole? Weet, soos ek nou vir iemand anders sê, dat ons fokus nie net op sport, of net op akademie of net op kultuur nie. Ons fokus op al drie daai goeders. Want vir ons as Hoërskool Waterkloof voel is dit in die belang om elke liewe aspek van 'n persoon te bevorder, beter te maak. So. Wat is jou gunsteling vak by die skool en hoekom? My gunsteling vak by die skool, sal ek sê, is visuele kunste. Ek kry daai gevoel dat ek net kan vry wees in die klas. En ek het 'n ongelooflike onderwyser, juffrou Bonnie. Sy ondersteun my, sy sit net die perfekte aantal druk op my dat ek net kan presteer en my beste kan doen. Wat het jy sover by Hoërskool Waterkloof geleer wat jy nie gedink het jy ooit sou nie? Ek sou sê om anders te dink aan die manier wat jy gaan teken en vaar. Om bietjie buite die boks te dink en dalk iets te vaar wat iemand anders gaan sê is nie vir jou nie, maar as jy eintlik daarna kyk, is eintlik 'n kwessie. In Suid-Afrika en in die wêreld. My gunsteling vak op skool was pouse. Wat is joune en hoekom? Ek dink wel of pouse of dis pouse wen. Of ek dink kuns, want ek is baie lief vir om kuns te doen. Dis my heel gunsteling. Want jy weet jy kan baie kreatief wees en het alles, jy kan doen wat jy wil en jy, ja. En waar dink jy kom jou inspirasie vandaan? Want ek het jou nou gesit en sien skilder en ek was soos, ek kan nie eers my naam mooi skryf nie. Waar kry jy soos inspirasie daarvoor? Gewoonlik dan kan jy weet idees gaan soek. Hulle vra gewoonlik dat ons iets doen wat naby aan ons is. Mm-hmm. Of wat iets wat jou persoonlik raak. Of so, jy weet soos met kulture wat jy weet, geïnteresseerd is in. Of iemand wat jy ken wat dalk uitstaan of so. Dit is baie inspirerend. En ek wil juffrou hoor, wat se vak bied juffrou aan en hoe is dit? Is dit nog steeds 'n passie vir juffrou en hoe werk dit? Nou ja, ek het nie 'n tradisionele vak wat ek aanbied nie. Die vak wat ek aanbied is leesvaardigheid. En leesvaardigheid is 'n vak wat regtig 'n kind stimuleer om alle fasette van lees te ontwikkel en van hom 'n fenominale leser te word, sodat hy wanneer hy universiteit betree, op vlak gaan wees en al die massa's werk kan hanteer. Wat het jy tot dusver in jou skoolloopbaan geleer by Hoërskool Waterkloof wat jy nie gedink het jy sou leer nie? Ek het definitief geleer dat soos, okay, mens kom regtig eers agter wat mens eendag wil doen wanneer mens nou soos in graad 10 wanneer mens nou agterkom soos nou met die vakke wat mens kies en goed en mens het regtig nie wetenskap nodig. Dit ook. Kan ons dit 'n oomblik neem? Sy is 'n leier van die toekoms.
En in jou opinie, hoekom dink jy sal ander leerders baat by Hoërskool Waterkloof? Daar's verskillende baie verskeidenheid op 'n manier. Soos mens kry die mense wat nou goed is met sport en dan die mense wat soos nou regtig goed is met kuns en musiek en drama en al daai goed is regtig amazing hierso. En so mense altyd mens pas my iewers in. My naam is Luca Jansen van Vieren. Ek is die koor hoofseun hier by Hoërskool Waterkloof. Ek speel ook hokkie en ek sing in ons a cappella groep. So ja. Nice. Ek is ongelooflik lief vir hierdie skool. Dis een van die beste skole wat daar is in ons land. Ek is doodseker daarvan met topprestasies in elke aspek waarna mens kan dink. So ja. En wat dink jy soos inspireer jou as 'n leerling by die skool? What makes you get up and come to school? Behalwe van skoolwerk. Ek dink dis maar die passie van die onderwysers om hulle werk te kan doen na die beste van hulle vermoë en om aandag te gee aan elke kind, seker te maak die kind verstaan die werk en dat die kind na die beste van sy vermoë sal presteer. As ook die verskriklike lekker vibe wat ons het by die skool. Soos jy sien uit om skool toe te kom, aangesien ons so lekker vibe het tussen al die leerders by die skool, maak saak wat se graad jy is nie, soos veral aangesien ek nou matriek is, is dit ook soos ongelooflik lekker. Integriteit, loyaliteit en respek. As jy assosieer met enige van hierdie drie kwaliteite, is Hoërskool Waterkloof net die skool vir jou. As jy ook 'n plek soek waar jy net jouself kan wees, maar nog steeds kan groei as 'n individu, maak seker jy besoek die webtuiste hieronder. Dankie dat julle gekyk het. Maak seker om te subscribe by my channel net hierso en sien julle op die volgende een. Daai was die